Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Ons gaan aan met die wapenrusting in Efesiërs 6 vanaf vers 10. Verder nog dit: soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarbij moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde gee dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. Gemeenskap van gelowiges, ons luister vanoggend na die wapenrusting en ons het gister vir mekaar gesê dat God nooi ons uit, hy moedig ons aan, hy wil ons help om die res van hierdie jaar te hanteer en die manier hoe ons wil help is, hy sê, trek die wapenrusting aan, hier is dit, ontvang dit, trek dit aan. Vanoggend gaan ons stilstaan by die waarheid as gordel. Wat glo jy vir die waarheid? Veral nou. Daar is soveel opinies, soveel sogenaamde waarhede waarop ons lewe sal bou. Totdat dit alles as leuns in mekaar tuimel en ons begin agterkom, ons het nie op die waarheid gebou nie. Ek wil jou uitnooi, gaan dink 'n bietjie, wat is die leuns wat jy mee gekonfronteer word? As dit moeilik gaan, sal mense sê, maar waar is God? God is nie hier nie, God bestaan nie. Dit is 'n leuen, dit is nie die waarheid nie, dit is sommer net een voorbeeld. So wat is die leuns wat ons mee gekonfronteer word? Leuns wat ons dalk ons lewe opgebou het, en dan kom ons agter, ons het dit nie op die waarheid gebou nie. Wie is die waarheid? Jesus, Jesus, Jesus. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê, niemand gaan na die Vader toe behalwe deur my nie. En vir my die wonderlike van hierdie waarheid, Jesus is, Jesus maak vry. Want leuns kan ons bind, leuns kan ons ontstel, leuns kan maak dat ons voel ons is geboei. Maar Jesus is die waarheid en die waarheid maak vry. Jesus maak vry en mag die waarheid jou vry maak, jou bevry van 'n klomp leuns en aanvalle van die bose. Mag ons die waarheid as gordel aantrek, Jesus Christus ons verlosser, die weg, die waarheid in die lewe. Mag jy 'n geseënde dag beleef, mag jy 'n geseënde naweek beleef en mag jy beleef God is met jou. Hy is ook jou God. Die God van Abraham, Isak en Jakob is ook jou God. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U met ons is in hierdie week. Dankie dat U met ons was en dankie dat U altyd met ons sal wees. En dankie dat U vir ons die belofte gee dat U by ons is tot die volëinding van die wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.